So jy het al karnivoor probeer, maar jy het dit te moeilik gevind want jy het nie genoeg resepte gehad nie en dit was nie vir jou 'n aangename ervaring nie. Jou mindset was ook nie reg geweest nie. Jy het dit al probeer en dit het nie vir jou gewerk nie. Maar dit is as gevolg van daardie redes. So daarom baie keer kom mense by my uit na 'n ruk nadat hulle self karnivoor probeer het en dan help ek hulle. Dan kry hulle 200 plus resepte. Hulle kry 'n accountability partner in my. Hulle kry my op hulle WhatsApp. Hulle kom ook by die mindset bootcamps uit wat ons byvoorbeeld môre aand 6 uur of môre aand 7 uur aanbied op Mindset Recap 6. Dit is die sesde Mindset Recap wat ons aanbied. Die Mindset Bootcamps is net so gewild. Nou die herhaling daarvan is die hormonale bootcamp wat Woensdag 10 uur plaasvind. Ek is juist besig om dit nou voor te berei. Maar elke donderdag het ons 'n Mindset Bootcamp. Ons het volgende donderdag Mindset Recap 30. Die 30ste opname. En elke opname herhaal. So die volgende week gaan dit 10 uur die oggend wees. So daar was al 60 aanbiedinge gewees en dit is baie gewild. Moenie probeer om karnivoor op jou eie te doen nie. Ek het vandag weer met iemand gesels wat dit op sy eie probeer het. Hy het dit vervelig gevind. Die kos was nie vir hom lekker nie, want hy het nie resepte gehad nie. En hy het ook nie die motivering gehad nie. En ek kon hom gehelp het as hy net na my toe uitgereik het. So WhatsApp my, Karnivoor Keto Word Coaching. My nommer is in die bio. En ja, laat ek die pad saam met jou stap.